Jy is ingeskakel op SFM 90.1 en 104.1 Oudtshoorn. En was Geraldine met Lief my net vir nou, ons gaste hier in die atelier in die Hartenbos Seefront Centrum atelier vandag is Jaco Roo, ruimtelike beplanner en Roan Leroux, grondgebruik beplanner. Hulle is beide stadsbeplanners daar van beplanning en ekonomiese ontwikkeling, die direktoraat daar in Mosselbaai munisipaliteit en hulle is vandag hier om met ons te gesels oor oop ruimte optimalisering vir die Mosselbaai munisipale area. Môre julle welkom. Môre luister. Okay. So Jaco, ek denk jy moet begin en vir ons verduidelik, wat doen 'n ruimtelike beplanner? Want jy is 'n ruimtelike beplanner, maar Roan is 'n grondgebruik beplanner. Daar moet 'n verskil wees. Ja, daar is 'n verskil. Ruimtelike beplanner is basis wat die naam sê, is ek kyk basis na Mosselbaai in die ruimtheid, na die groter prentjie. En dis die maklikste manier om dit verduidelik. Ek werk baie met ontwikkelaars, waar brei Mosselbaai uit? Eindelijk, in 'n neutedop is my werk is hoe om Mosselbaai die beste plek te maak wat dit kan wees. En dit is omdat dit die lekkerste werk in die wêreld is. Wel, dit lyk vir my as jy is heel opgewonde. Ek onthou ons het ook al voorheen met jou gesels hier oor. Ek weet jy is baie passievol oor hierdie werk van jou. Maar Roan, jy is ook 'n stadsbeplanner daar by Mosselbaai en as grondgebruikbeplanner, waar pas jy in? Ek neem aan jy ondersteun hierdie groter prentjie wat Jaco van praat. Dis korrek. Ons is nou daar, as hy die groter prentjie met ons probeer om die groter prentjie na die kleiner erf of die ontwikkeling op sy eie te maak. En dan praat ons, kyk ons elke aangeleentheid op sy eie meriete, gaan deur die publieke deelnemers soos wat ons nou deurgaan. En ja, dit is maar die in detail na die elke ontwikkeling of erf op sy eie meriete. So dat die klein stukkies pas by die groter prentjie. Dis korrek. So kom, Jaco, ons begin dan by jou om vir ons 'n bietjie agtergrond te gee van hierdie oop ruimte optimaliseringsprojek. Waaroor praat ons eintlik? Dit gaan oor parke, nie waar nie? Ja, kyk, ek wil net 'n agtergrond skets deur. Ons het in 2017, 2018 het ons 'n sosiale infrastruktuurstudie vir die hele Mosselbaai area gedoen. Ons het gekyk na sosiale infrastruktuur is basies, jy kyk na kerke, skole, kresjes, parke, na alle sosiale infrastruktuur wat basies die mense dien. En daar is toe op die einde van die dag bevindinge gemaak rakende parke, dat ons in sekere areas het ons voldoende parke, in sekere areas is daar oorvoorsiening van parke. En dis waar hierdie projek ontstaan het. Ons het toe besluit om het verder te ondersoek, juist wat die parke betref. Parke op die einde van die dag is iets wat vir ons baie belangrik is. En hoe kan ons dalk die park, soos een hiërargie of die uitleg, strategie ontwikkel om het net beter te maak vir die mense? Ons gaan gauw handelsbreek neem en dan gaan ons luister na hulle met In My Gatsak, voordat ons verder gesels oor hierdie projek wat die Mosselbaai munisipaliteit mee bezig is, die oop ruimte optimaliseringsprojek. Die klanke van hulle In My Gatsak, het bring ons by 9:45 op hierdie Dinsdag die 4 Augustus. Ons gaste in die atelier is stadsbeplanners van Mosselbaai munisipaliteit Jaco Roo en Roan Leroux. So Jaco, wat was die hoofdoel van die ondersoek en hierdie oopruimte optimaliseringsprojek in Mosselbaai? Soos genoem gaan dit oor parke om het die beste te maak. Basis vir die mense wat woon in die areas. En toe ons gaan kyk, met ons wel vir 'n slag bietjie objektief na parke gaan kyk. Men die parke is uitgelê baie jare terug in 'n tydstip wat dalk in die 70s of in die 60s of in die 80s was. Is dit nog relevant? Ja. En ons het basies toe gaan kyk na voorsiening heel eerste. Dit is baie van die uitslae wat ons gekry het uit die studie soos ek net nou genoem het. Die standaarde min of meer vir parke is tussen 0.3 en 0.4 hektaar per 1000 mense. Dit is 3000 vierkante meter na 4000 vierkante meter parke toe. En as jy byvoorbeeld na Heiderrand gaan kyk, op die einde van die dag, het ons so 1.2 hektaar se parke vir Heiderrand nodig, maar ons het 12 hektaar se parke en nog 12 hektaar bewaringsarea ook. So ons het met 24 hektaar op die einde van die dag, wat eintlik oop spasie is vir mense om te geniet, terwyl die standaard sê 1.2 hektaar. En dan het ons gaan kyk ook na die benutting van die parke. Ons het baie oop spasies, word het actually gebruik deur die mense. Ja. Dit is een van daai goed wat mens, ons bly nie daar nie, so as iemand iets gemis het, asseblief lig ons in die publiek. Die infrastruktuur wat daar voorsien is daar speelapparate, en vervul dit oor die algemeen die funksie van 'n park. Weet, word het gebruik deur die mense, dis waarop dit neergekom het. Dan die volhoubaarheid, is hoeveel onderhoud dit verg van die staatsraad af om dit te onderhoud, en is dit waarde vir geld vir die belastingbetaler om onderhoud op hy park te doen? Word hy soveel gebruik dat dit die geld werd is op die einde van die dag? Dan ons ook gaan kyk na die probleme. Ons het
baie inbrake van parke af, mense doen storting op parkterreine, daar's ook mense wat drugs gebruik op parke, ons het vandalisme. Dis oor die algemeen in parke in sommige dele, ek sê nie almal nie, is dit net nie veilig om te gaan speel en dis ook hoekom dit nie benut word op die einde van die dag nie. Ja. Dan het ons ook gaan kyk na die potensiaal en dit is nou die lekker deel van die studie gewees, is wat kan ons doen met die park? Wat kan ons doen om dit beter te maak vir die mense wat daar bly? Hoe kan ons die benutting verhoog? En dit is basies waarna ons gekyk het toe ons gekyk het en dis die doel waar agter ons gekom het vir die studie is ons moet hierdie vraag beantwoord vir al die parke en toe by 'n voorstel gekom waar ons net nou sal gesels. Voor ons 'n stukkie musiek luister, watter parke is dit wat of oopruimtes laat ons dit so stel praat ons van. OK, daarso is eerstes Harry Giddy Park, almal weet waar hy is, dan die oopruimte in Heiderrand in Beldonstraat. Dan die oop ruimte regoor NG Suid op die hoek van 15de en 17de laan in Mosselbaai, dan Vincent Park in Mosselbaai, die oop ruimte in Kammie Straat in Hartenbos, dis daar waar die wit tent staan oor Desember, dan die oop ruimte op die hoek van Ceder en Hardekoel, dit is ook in Heiderrand, dan die oop ruimte op die hoek van Ceder en Tolbos Singel, dis teen Louis Fourie en ook in Heiderrand. Dan die oop ruimte in Ceder en Melkoutstraat is ook in Heiderrand, is daar reg oor Mosselbaai Mall. Dit is waarna ons gekyk het in die ondersoek. Inderdaad, baie spasie daar in Heiderrand, net soos wat jy gesê het. Ons gaan luister na Johnny Jackman, Me, Myself and I, en dan is ons terug en gesels verder met ons stadsbeplanners van Mosselbaai Munisipaliteit. Johnny Jackman, Me, Myself and I, dit bring ons by 23 minute na 10. Ons gesels met Jaco en Roan, hulle stadsbeplanners daar van Mosselbaai Munisipaliteit, en ons praat oor die oopruimte optimaliseringsprojek hier in Mosselbaai. Ons praat oor ons parke, met ander woorde. Jaco, ons is nou nog nie klaar met jou nie, Roan gaan net nou lekker gesels, maar by jou wil ons nou eers weet, wat word beplan rakende die oopruimtes in die algemeen? Ons is by die beplanningsafdeling besluit om 'n strategie uit te werk van hoe ons kan kyk hoe ons die parksisteem beter kan laat funksioneer. Ons het toe besluit om basies die parke in drie kategorieë te verdeel, waarvan die eerste is die area oopruimtes basies. Dit is groot oopruimtes wat groter as 3 hektaar is en hulle bedien omtrent 'n reikwydte van 1,5 kilometer om hulle. Dit is basies die hoofparke. Mense kan al kyk na die park in Beldonstraat is een wat geïdentifiseer is vir daai funksie en ook Harry Giddy Park. As mense kyk na hulle, dit is parke met baie infrastruktuur in, is parke wat wel meer gebruik word en waar ons al reeds baie geld in gespandeer het. En in die toekoms sal meeste van ons befondsing ook dan in daai parke ingaan. Dan die tweede deel van die hiërargie wat ons opgestel het is dan die woonbeurt oopruimtes. Dis baie van die parke wat ons in Heiderrand van gepraat het wat ons gesê het moet tussen 0.3 hektaar en 0.5 hektaar groot wees, is tussen 3000 en 5000 vierkante meter. Die parke in Heiderrand is almal so 1.5 hektaar na 2 hektaar groot op hierdie stadium. En ons het ook gekyk hoe kan ons daai parke optimiseer en dan is daar die klein oopruimtes. Dit is basies die 3 kategorieë. Klein oopruimtes is basies uitvalstukkies grond wat uitlegte gedoen is oor die jare waar daar 'n stukkie driehoek grond oor as dit hulle toe 'n parkie van gemaak het. Dis die mense waar jy met jou hond heen stap. So ons het besluit ons gaan nie aan daai parke raak nie. Ons gaan dit net so los sodat daar nog parke tussenin ook basies versprei is in die woonbuurte is. En dit is basies toe ons plan en daarop het ons die voorstelle wat ons sal bespreek gebou. So wat word vir hierdie oopruimtes dan nou voorgestel? OK, so soos genoem is Harry Giddy Park is as die hoof oopruimte gesien vir die middedorp van Mosselbaai. Daai park uiteindelik daar's klomp ongelooflike lekker voorstelle. Ons het 'n site development plan gedoen vir die park. Van die elemente wat ons gaan inbring is 'n koffiewinkel, ander 'n boomtop zipline, die Saprek Pikkewyn rehabilitasie sentrum, die oordoen van baie van die bestaande paadjies en goeders. Daar gaan ook 'n vlooimark wees op die einde van die dag. So ons wil graag die Harry Giddy Park ontwikkel as 'n toeriste en ook vir die mense in die area basies om dit geniet. Dit is so 'n mooi park. Ons wil seker maak daar kom mense in hom in, want op hierdie stadium sit ons met 'n bate wat net onderbenut is. Ja, mense wil iets doen as hulle ergens heen gaan. Precies, so dit klink wonderlik. En baie toeriste binne in die Mosselbaai area as hulle daar kom loop deur Harry Giddy Park en ons wil graag hê op die einde van die dag hulle moet iemand ondersteun binne in die park, die koffiewinkel of gaan na die rehabilitasie sentrum toe. Al daai voorstel wat ek nou genoem het sal op tender uitgesit word en deur die privaat sektor ontwikkel word om weer ekonomiese groei binne in die dorp te stimuleer. Ja.
Ja. En van die ander parke wat jy voorstel het? Die ander hoofpark wat geïdentifiseer het, is die park in Beldonstraat in Heiderand. Ek dink van die inwoners in die omgeving sal sien, ons het al klomp die laaste 2 jaar vooral baie nieuwe infrastructuur daar geskep. Dit is een lekker groot park, ek dink hy is 4,5 hektaar groot. En hy sal aan die hoofpark wees vir Heiderand. En die meeste van ons geld en befondsing sal dan ook daar gespandeer word. Dan die oopruimte regoor NG Suid, op die hoek van 15e en 17e laan. Dit is een vreselike groot oopruimte, daar is vreselik baie pype en waterlijne en krachtlijne op die grond. So dit is baie moeilik ontwikkelbaar, want een van die navraag wat ons eigenlijk een paar keer gekry het, is vir een gemeenskapsfaciliteit, wat iets soos een gym of een saal waar mense kan dansklasse aanbied of aerobics kan aanbied. Ons sale in Mosselbaai oor die algemeen is ongelooflik oorvol. En op die einde vraag is daar net nie meer plek vir mense om sulke goed te doen nie. En ons het actually van die private sektor af navraag gekry of hulle nie sulke fasiliteite kan skep nie. En dis hoekom dit daar geïdentificeer is as 1/3 van die park. Nog 1/3 van die park is daar as 'n reservoir, so obviously sal dit so bly. Daar word wat ons noem 'n utility zone geskep. En dan ook 'n park wat verder ontwikkel word, omheind sal word, beveilig sal word en parkinfrastruktuur sal geskep sal word vir die omliggende eienaars om te geniet. Ons gaan musiek maak en dan gesels ons oor wat julle beplan vir Vincent Park en die oopruimte daar in Kamassi Straat in Hartenbosch. Rymy Short gaan musiek maak met Hartse Snare. Rymy Short, Hartse Snare, dit bring ons by 'n paar sekondes na 10:30. Ons gaste in die ateljee is Jaco en Roan, stadsbeplanners daar van Mosselbaai Munisipaliteit. Ons gesels verder oor die oopruimte optimaliseringsprojek van ons parke hier in Mosselbaai. En jy het nou al vir ons vertel, Jaco, wat jy beplan vir van die ander parke, maar wat word beplan vir Vincent Park en dan ook die oopruimte in Kamassi Straat in Hartenbosch? Vincent Park is een baie groot park, ek denk die mense ken het baie as Trimpark, het was die Trimpark in die einde van die dag gewees. Hy is baie weggesteek tussen ander huise en hy word net al toegang wat dit is 2 of 3 klein steegies. Ons het ook baie probleme daar ervaar van mense wat daar slaap en vooral van die buurtwagse kant af wat die park wil toemaak, maar die realiteit is as jy 'n park toemaak is dit nie meer 'n oop ruimte nie. So ons het toe besluit om Vincent Park in 2 grondgebruike te ontwikkel. Een privaat oopruimte wat mens wel kan toemaak en dan woonstelblokke in die binnenkant. Nou, dit is, sal footprints wees, so dit is 400 vierkante meter footprints wat losstaan van mekaar binnen in die oopruimte. Okay. Dit is nie een hoë digtheid ontwikkeling, dit is nie een lae koste ontwikkeling. Ek dink dit is iets wat mense ons baie navraag oor kry. Daar is geen lae koste behuising word beplan in enig van hierdie parke nie. So Vincent Park is een van die parke wat ons herontwikkel en basis dan vir die eienaars wat daar gaan bly en dalk die omliggende eienaars nog steeds toegang sal gee, maar vir die breë publiek sal hy nie meer toegang hê. So dit is ons daar beplan. Ja. Kamassi Straat? Kamassi Straat is hier in Hartenbosch, hier onder waar die wit tent stand of eintlik net langs aan. Dis 'n groot oopstuk area, geen infrastruktuur nie. Hy is omring met groepbehuising. So ons stel voor dat omtrent 60% van hom ontwikkel word as groepbehuising soos wat daar maar in die omgewing is. Dit is 'n baie onderbenutte park en dan het die gedeelte van hom, daar is baie kerke in die area wat sukkel met parkering, laat 'n stuk gras bly waar die kerke dan kan parkeer op Sondag en dan die res van die week funksioneer dit as 'n park. Dan sal ook oopruimte op die hoek van Ceder en Hardekool singel? Dit is op die einde van die dag baie dieselfde scenario's wat ons net van gepraat het, 'n baie groot park wat meer as dubbel te groot is vir die standaarde vir daai tipe klaspark. Daar is ook 'n kerk langs aan wat belang, hulle parkeer elke Sondag reeds daar. So ons het ook voorgestel, hierdie parke, Ceder langs eintlik singelse parke, grens aan Louis Fourie. En daar was ook al baie veiligheidsprobleme. Mense, ons het actually al heininge daar opgesit. En ons wil actually met die groepbehuising wat ons dan daar voorstel op 'n gedeelte wel 'n buffer skep tussen Louis Fourie en die res van die Heiderand woongebied om dit veiliger te maak. En dan word daar ook 'n oop ruimte geskep wat basies gras sal wees waar hulle Sondag kan parkeer, maar nog steeds as 'n park sal funksioneer. Ja, die res van die tyd. En dan is daar nog oop ruimte Ceder en Tolbos singel. Ja, Ceder en Tolbos, daar is nie 'n kerk wat parkering soek nie. So ons het self voorstelle gemaak teen Louis Fourie groepbehuising daar te sit. Weereens nie lae koste groepbehuising nie, goed wat inpas in Heiderand in. En dan om basies die res van hom as 'n absolute modelpark te ontwikkel vir Heiderand self, behalwe die hoofpark wat die Beldon Park is, nog hierdie en ook te beveilig met heininge, infrastruktuur te skep en dit regtig as 'n park wat deur die gemeenskap benut kan word ontwikkel
met swaaie en al die goed wat tans nie daar is. Jy gaan nou kan rus, Jaco, ons gaan nou eers musiek maak en daarna skakel ons oor en gesels met Roan en ons gaan bietjie uitvind presies waarmee die munisipaliteit nou besig is as dit kom by hierdie projek. Riekie Faber met Somernagte. Riekie Faber, Somernagte net hier op SFM, maar sy pas ingeskakel het, ons gaste is van Mosselbaai munisipaliteit, is stadsbeplanners daar. Jaco Roo het nou vir ons verduidelik precies wat beplan word as het kom by ons area's oopruimtes hier in Mosselbaai munisipale gebied. En ons gesels nou met Roan Leroux, hy is 'n grondgebruikbeplanner. Roan, waarmee is Mosselbaai munisipaliteit nou besig? Al die beplanning is nou gedoen en die voorstelle gemaak. Wat doen julle op hierdie stadium? Okay, so die raad het vir die stadsplanningsafdeling toestemming nou gegee om begin met die grondgebruik aansoek en die publieke deelname. So daar is nog geen finale besluit of enig iets soos dit nie. So ons het nog 'n kans om iets te sê. Ja, definitief. Oor waar ons wil parkeer en al die dinge. Al die dinge. So verduidelik vir ons Roan, wat behels die grondgebruik aansoek proses wat tans deur die munisipaliteit gedryf word? Want is 'n redelik ingewikkelde proses. Jy moet seker maak dat jy alles reg doen. Ja, nee, daar is 3 komponente. Die eerste een is jou opstel van jou aansoek. En dan die publieke deelproses en dan die derdens die besluitneming. So die eerste komponent opstel van die aansoek, dit behels nou 'n motiveringsverslag, behels 'n titel, akte van die eiendom, 'n statusverslag van die elgenkantoor om te sê dis 'n publieke oopruimte. En dan kombineer ons al daai inligting, ons maak 'n verslag by en sê dit is nou wat voor die voorstel het met die uitlegplanne en so. Dan die tweede komponent is dan nou die publieke deelnemingsproses. Dis nou waar ons nou tans besig mee is. Dis waar ons nou 'n kennisgewing vir die al die omliggende eienaars gee, stuur met 'n uitlegplannetjie, met 'n liggingsplan, as ook kennisgewings wat op die site sit, en dan 'n advertensie wat in die Mosselbaai Advertiser is. En dis ook hoekom jy hier is. Dis hoekom ons nou hier is, om in te lig. En dan die derde een is die besluitneming. Okay, die besluitneming, ons maak nie self 'n besluit nie, ons skryf 'n motiverings soos 'n aanbeveling en die aanbeveling gaan dan 'n Eden Joint Tribunal. Dis 'n mense buite die munisipaliteit wat dan aan kyk na die aansoek op sy in hulle meriete en kyk om is dit wenslik of nie en dit neem alle publieke deelname van die kommentare in ag wanneer hulle dan maak hulle dan 'n besluit. Maar jy sê hierdie tribunaal is buite die Mosselbaai streek. Dit is so dis nou, mense wat nie 'n persoonlike belang hier het nie. Dis korrek. Dis kom ons dit so doen dat want ek kan nie 'n besluit maak op iets wat ek ook die aanbeveling aangegee het. So want dit iemand anders te is. En wat jy ook emosioneel betrokke by is eintlik. Dis korrek. Ja. Dis 'n goeie plan daar een. Ons gaan musiek maak saam met Green en Parker Naam en Ligte en dan praat ons oor die deelnameproses en as mense beswaar wil aanteken hoe jy hierdie dinge dan nou aanpak. Green en Parker Naam en Ligte is so 'n minuut weg, half minuut weg van 11:15. Ons gaste hier in die ateljee is Jaco en Roan, stadsbeplanners van Mosselbaai munisipaliteit. Ons praat oor die parke hier in ons streek. Ons het nou al die voorstelle gehoor wat julle nou beplan en ons kan sien dat julle nou nogal julle huiswerk gedoen het, maar sê nou maar ek het nou 'n beswaar oor wat julle met hierdie park hier naby my wil doen. As ek dan nou as 'n beswaarmaker iets wil sê oor hierdie proses tydens hierdie publieke deelname proses en ek is nie tevrede met die besluit wat geneem is nie, is daar enigiets wat ek dan verder kan of moet doen? Ja, natuurlik. Kyk, die tribunaal maak 'n besluit, maar dan staan nog steeds, ons stuur die besluit dan na al die omliggende eienaars wat beswaar gemaak het, kommentaar gelewer het en hulle gekry dan geleentheid om weer beswaar aan te teken en dit gaan dan daarna na die appelraad toe. So daar's nog dan is dit eers 'n finale besluit. Okay. Nou, hoe gaan hierdie publieke deelname proses, hoe gaan ek weet waar en hoe om my beswaar in te dien? Nee, 100%, daar's al die inligting wat jy nodig het is op die kennisgewings, dat die kennisgewings op die site is, ook wat in die Mosselbaai Advertisers as ook om wanneer omliggende eienaars gestuur word. Dis net belangrik om jou redes vir die beswaar duidelik te stel, want ons as stadsplan lyn lakie in daai area, so ons weet nie wat die omstandighede en wat is nodig vir of dit wenslik is. So dis hoekom dit so belangrik is dat iemand wat daar woon wat iets te sê het, maar moet sê. Dis nie dat die ouens dit wat hulle oorkla ignoreer dit nie. Hulle weet dalk nie daarvan nie. Ja, ons sien dit dalk nie so wat hulle dit sien nie. So stel dit vir ons in op punte op die mooi duidelik en wat dit oor hoekom jy so sê. Okay.
Goed, so dan moet die mens jouself dan ook ingelig hou. Ek wonder nou net hierdie inligting wat jy nou van praat. Ek weet dikwels die Mosselbaai munisipaliteit stuur 'n nuusbrief uit, weet saam met die rekeninge en so aan. So is daar sulke forme van inligting ook wat direk na die eienaars toe gaan? Kyk ja, ons stuur dit mos nou per hand of alle lewers op by die eienaar af of ons stuur dit per e-pos na die omliggende eienaars. En ek sê ons sit dit op die website ook van die munisipaliteit, so as jy wil net gaan kyk wat sy kennisgewing is, dit is daar ook beskikbaar. So regtig, daar's en julle kan ons kontak, bel ons, sê hoorie, wat is die planning vir daai ons hoor iets is aan die gang, maar ons weet nie presies wat nie. Wat praat met ons is daar. Ons luister na Mika en dis Grace Kelly en dan sluit ons af met ons gesprek oor die gebruik van Mosselbaai se parke. Klanke van Mika met Grace Kelly, dis 10 voor 11. Ons sluit af met ons gesprek. Roan Leroux het 'n laaste woord nog, grondgebruikbeplanner van Mosselbaai munisipaliteit, oor ons parke. Die publieke deelname proses is waaroor ons gesels. Roan, wat is die munisipaliteit se grootste uitdaging tydens hierdie grondgebruik aansoek proses? Okay, so soos meeste mense weet, is maar die verspreiding van vals nuus, en die idee dat die munisipaliteit 'n verstekte agenda het. Ek dink dis die grootste probleem wat ons ondervind. Ek meen, ja, dit is verstaanbaar, want veranderings in 'n area lok probleme en mense worry daaroor in daai geval. So en mense is ongemaklik met veranderings. Dit is die grootste probleem. So ja, in die projekte het geïdentifiseer 'n grond wat optimaal dan benut word in die ontwikkeling wanneer dit die waarde kan toevoeg tot daai area. So dit ons wil waarde voeg in daai area. So hoe kan die gemeenskap help met hierdie projek? Okay, deel te vorm van die proses. Stuur vir ons e-pos, stuur vir ons insette, gee vir ons idees van wat julle dink die beste vir daai area is. Kyk, ons is beplanners, ons weet nie altyd wat is die beste vir daai area nie. Wat gaan die beste werk vir daai area? So gee vir ons idees, gee vir ons skryf stit dit vir ons op 'n e-pos en sê vir ons dit wat ons dink, dit is wat gaan werk. Ja, so dit lyk vir my julle is oop daarvoor dat mense verantwoordelikheid neem vir hierdie spasies en idees en want hulle woon daar en julle is gemaklik dat hulle met julle kommunikeer. Ja, ek dink ons by die departement sien ons basies as fasiliteerders vir 'n beter Mosselbaai en ek dink dit is eintlik waaroor dit gaan en as jy nie betrokke is nie dan weet ons nie wat jy wil hê in jou area nie. So ons probeer om binne al ons kennis en ons studies en dit wat ons weet van Mosselbaai dit te ontwikkel in so 'n manier dat die beste Mosselbaai kan is wat dit kan wees. Maar op die einde van die dag kan ons nie vir alles ja sê nie, ons wil nie vir alles nee sê nie, so kom gesels met ons. Ja, want daar's wetgewing en daar's die ruimtelike beplanning skema en alles wat jy aan moet gehoor gee ook. So gaan baie werk in dit in, nê? Ja, op die einde van die dag wil ons regte hande vat met die gemeenskap. Ons sit in 'n situasie waar ons ekonomie basies, jy weet, toerisme wat vir hoe lank toe was. En ons wil graag ons dorp, jy weet, weer op sy voete kry en ons wil graag help van ons kant af, van die staatsraad se kant af. So mense is met goeie idees. Ons praat verskriklik baie met ontwikkelaars wat kom ontwikkel in ons area. Ons probeer hulle so ver as moontlik help. Sal ek sê, fasiliteer 'n beter Mosselbaai, wees betrokke. Daar het jy dit in 'n netedop. Dit was Jaco Roo en Roan Leroux. Hulle is beide stadsbeplanners by Mosselbaai munisipaliteit en hard besig om te werk aan die oop ruimte optimaliseringsprojek. En hulle boodskap vandag is wees deel van die proses. En dis dan ook alwaar vir ons tyd het vanoggend. Baie dankie Jaco, baie dankie Roan. Hoop julle 'n lekker dag verder. Baie dankie luisteraars. En ons is op wat nuus toe. Dis Kurt Darren met Cowboys en Crooks en Anton Meiberg kry 'n beurt. Ek sit links voor. 90.1 SFM